Hallo, ek is Sjoerd ten Kate, tegniese direkteur van Fitech. By Fitech lewe ons van en vir dierevoeding. Vandag kuier ons op Riversdal by Vet Kragga Boerdery. Dit is 'n gedeelte wintergraangewas, verbouingsarea na die vlakte van Riversdal. So dis droë land. Jy het 'n lucerne komponent en dan die verskillende wintergrane teenoor die ander gedeelte van die plaas wat grens nader aan die berg waar ons dan kan kuilvoer verbou, en ons gesels met AJ wat vir ons gaan verduidelik hoe die Van Wyks hulle dierekomponent inkorporeer by hierdie unieke omstandighede. Hallo, ek is AJ van Wyk. Ek is die veebestuurder van ons familieplaas Vet Kragga Boerdery. Ek boer saam met my boetie en my pa. Ons is so die vierde generasie wat besig is om te boer. Ons boerdery is vir jaar 75 jaar oud. Ons stap al so naby aan 10 jaar in pad met Fitech. Ons verhouding het begin waar ons waarde wou toegevoeg het tot ons grondstowwe wat ons produseer op ons marginale lande, voergars, havers, kuilvoer wat ons sny. Fitech gee vir ons daardie geleentheid om daai waarde te voeg tot daardie produkte en daardie grondstowwe. Skape is ons hoofvertakking by ons vee. Ons boer met 'n vleismerino stoet en het ook doenies en merino ooie in ons kudde. Ons bestuur 'n gewone 8 maande stelsel. Ons het 3 lamtye, 3 paartye in 'n jaar, 3 keer in 'n jaar lammers in die voerkraal wat afgerond word. Wat ons gesien het in ons ramme, ons kry ramme wat nie oorvet word voor paartyd nie, skrotums wat lekker vol is, goeie omtrek het, maar nêrens word daar oorgekapitaliseer vir diere wat net mooi moet lyk nie. Diere word gevoer om funksioneel te wees. Ons ooie is baie keer in die wintermaande is dit groen by ons, maar daar's nie altyd baie kos nie of genoeg energie nie. In die winter by ons ooie byvoorbeeld voor dektyd loop die ooie op veld baie kere. Ons is op 'n suurplaas geleë. So dan gebruik ons 'n winterlek wat die ooie net genoeg energie gee, reg gebalanseerde proteïene om hulle te prikkel vir paartyd. Ons het gevind dat ons kuilvoer as 'n baie goeie kwaliteit rifoerbron het, en Fitech het ons gehelp dat ons in daai jare oormaat haver gehad het wat ons dan geïnkorporeer het en gebruik het vir 'n lek, en tot vandag toe 3-4 jaar later gebruik ons tydens lamtyd waar ooie vir 60 dae ingebring word, op adlib kuilvoer geplaas word en dan met 'n aanvullende lek wat grootliks bestaan uit haver, gars en lucerne as dit beskikbaar is, met die ekstra byproteïene van Extra Blend en nou hulle oliekoek wat ons dan saamstel en gebruik om ons ooie op te laat lam. Tweelinge word deur 'n hokkiesisteem gesit waar hulle dan 'n volvoerrantsoen kry vir 3 of 4 dae wat ons self meng op die plaas. Fitech se diverse of dinamiese benadering tot hulle Landcreep Elite wat hulle gebruik in die kuipvoere stel ons in staat om baie gemaklik op 2 maande ons lammers te kan speen. Hulle dan vir 60 dae, 65, 70 dae in die voerkraal te sit onder ons selfmeng opsies en hulle dan slaggereed te maak op 45, 48, 50 kg vir die slagmark. Fitech het 'n lekker dinamiese aanslag tot selfmeng. Op sekere jare het ons oormaat gars, oormaat kragvoer en dan gebruik ons 'n kafeteria stelsel by ons voerkraal. Wanneer ons minder gars het, ander tipe jaar was, gebruik ons 'n volvoer in ons voerkraal. So is lekker om opsies te hê op die tafel, opsies wat jou sak pas, wat jou nie noodwendig produksie gaan inboet nie. Dis regtig lekker om as 'n veeboer te weet, jy het 'n spanmaat soos Fitech aan jou kant wat weet dat dit is jou grondstowwe wat jy het, dit is die situasie waarin jy is, en weet wat jy wil bereik.